Jy kuier saam op die Get Up and Go Show saam met Johan de Tooy en vir my baie lekker om vir Cathy van Cathy's Hair Studio hier in Langenhoven Park te sien. Baie goeiemôre. Goeiemôre almal. Cathy, vertel vir ons 'n bietjie meer oor jou besigheid, oor Cathy's Hair Studio. Ek het 'n paar keer daar kom kuier, die lekkerste koffie en koek ook gekry. Ja, ons is daar by Tuinpark in Langenhoven Park. So op die hoekie as jy inry. En ja, ons doen hare, naels en jy kan 'n koffietjie of daar en 'n lekker pannekoek ook kry. Wat is die gunsteling haarsny waarmee die manne gaan deesdae? Ek hou nogal van die winter haarstyle, is nogal lekker, want dit is die winter hoef nie vaal te wees nie, so 'n bietjie rooi. Ek is nogal lief om met klere te speel. 2 of 3 klere in jou hare, dit maak lekker beweging. En die lang hare is nogal in die winter nogal bietjie droërig, so ons het 'n paar blou wave pakkette wat ons jou hare was en 'n goeie treatment opsit, veral in die winter. Dit is maar net beter om dit by die salon te doen een keer 'n week. Ja, ons het 'n spesiale aanbieding, so hulle kan maar net skakel of op Facebook kyk. Alles is daar. Vir die luisteraar wat besluit het hulle moet nou afspraak maak, waar kan hulle jou Johanna kry? Wat is jou telefoonnommer? Is 063 434 7395 en hulle kan ook 'n WhatsApp los. Ek kom graag terug na hulle toe. Cathy, nou daar by Tuinpark waar julle is, moet mense afspraak maak, mens net instap? Het is maar beter om 'n afspraak te maak, maar baie mense stap ook net in. So, maar as jy afspraak wil bevestig, is dit beter om maar net een te maak. En ook definitief 'n lekker kuieratmosfeer wat daar by julle is. Ja, ons raak soos familie, ja. My kliënte is nie net kliënte nie, hulle is vriende en ons lag en gesels altyd. So kom dan vir Cathy nou, veral nou as jy voel dit is tyd vir daai blou wave. Daar's 'n lekker spesiale aanbieding pakket daar by Cathy's. Dankie. Cathy, ek sê vir jou baie dankie dat jy hier by ons 'n draai gemaak het in die ateljee. Net hierna, dan is dit tyd vir die finansiële verslag. 'n Bietjie langer as gewoonlik, maar ek dink na die wêreldgebeure wat daar was, gaan dit 'n baie interessante een wees. So bly ingeskakel hier op Emilie FM. Die finansiële nuus moet van Sel de Pre van F Capital net hierna ons te vat tot daar. Hier is Teens Jordaan met Hartseer vir die reën.